Vriende, vandag staan ons stil by die gedagte van die Here as leidsman. In Psalm 23 lees ek en jy dat die Here vir ons sê, hy lei ons op die regte paaie. Vriende, wanneer ek hierdie woorde lees, dan dink ek onwillekeurig aan ons liedboek lied. Here Redder, groot en magtig, U oorskou ons lewenspad. En as ons net vir 'n kort oombliekie kan stilstaan, wanneer die Here ons lewenspad oorskou, liewe vriende, is dit tot ons redding, dis tot ons verlossing, nie tot ons oordeel nie. Malachi verkondig dat hierdie Here wat jou en my lewenspad oorskou, uit sy strale is daar net redding en verlossing. Hierdie woorde herinner my ook aan Johannes 14. In Johannes 14 berei Jesus sy disippels voor oor sy naderende dood en sy hemelvaart. Ek en jy lees van die reaksie van die disippels. Hulle is teneergedruk, hulle is bekommerd. Maar dan, liewe vriende, is daar 'n wonderlike beeld wat die Here gebruik. Hy gebruik die beeld van 'n trooster. In Grieks noem ons dit die parakleet. En die Here sê vir ons, as trooster sal hy ons in God se waarheid lei. En vriende, dis mos vir ons 'n ongelooflike troos in hierdie tyd. Dat die Here ons op paaie sal lei wat na hom toe lei. Die Here trek ons na hom toe. Ons sal nie van die Here afdwaal nie. Maar die evangelie boodskap is ook, as ons soms afdwaal, sal die God ons altyd weer terugtrek en nader trek na aan hom. Dink aan die gelykenis van die verlore seun. Ons psalmbundel begin. Gelukkig is die mens wat nie die pad en die raad van die goddeloses vind nie, maar die pad volg van die woord van die Here. Want die woord van die Here is die lig op ons pad. Amen.